Andrei Olivier se naam was op almal se lippe na die 800 meter eindronde in Glasgow tydens die Statebond spele. Dit omdat hy vir sy oefenmaat Nigel Amos van Botswana plek gemaak het. Amos het toe goud gewen. Olivier gesels oor die oomblik van sportmanskap. Ons het die laaste 100 meter ingekom en ek het besef Nigel Amos was aan die binnekant bietjie ingeboks en met 80 meter om te gaan toe beweeg ek wyd om my laaste eindpoging te begin en ek het nog steeds gesien Nigel is vasgeboks in die middel. So basies op die einde het ek gesien hy wil uitkom en ek het so 'n halwe meter opgeskuif sodat hy ook bietjie plek kan kry en toe was dit van daar af net lyn toe. Ek het geweet hy het gewen, ek het gesien hy het gewen, maar ek is nie 100% seker hoeveelste ek was nie. So basies het ek na die TV gekyk en gewag vir die uitslae, gewag vir die uitslae. En toe ek sien ek's derde, toe loop ek om die Suid-Afrikaanse vlag te kry en toe sien ek vir hom, toe sê ek vir hom ek is derde. Toe ek vir hom sê ek is derde, toe sien hy op die bord dat ek derde was, toe spring hy op my en ons altyd was net so gelukkig. En basies wat ons net vir mekaar gesê het is, ons afrigter is nou so trots op ons en hierdie bijeenkoms is meer soos, dit was nie vir ons self as individueel nie, dit was meer vir die oefengroep gewees. So dit het vir ons ook baie beteken.